Goeiemôre hier vanaf Parys binne die Vredefort koepel natuurlik. Dit is Vrydag die 28ste November 2025. Sakkie van der Schuyf met 'n vinnige oorsig oor die stand van sake by die Bloemhof en die Valdamme. Baie dankie Henning Visvang Vosloo weer eens vir jou en jou groep Koepelwater Info vir die inligting wat voorsien is. Die Bloemhofdam kan ons sien is 97.76% vol met 'n uitvloei van 1002.3 kubieke meter per sekonde. Die Valdam is heeltemal 'n ander storie, 106.8% vol. Hy het 'n invloed van 1327.52 kubieke meter per sekonde en die uitvloei net so rapsie hoër op 1359 kubieke meter per sekonde. Natuurlik 10 sluise wat oop is daar by die Valdam. Nou ja, dis 'n magtige klomp water wat afkom. Vir julle ouens op die oewer veilig wees, kyk uit vir die water en vir die res, geniet die water, kyk vir hom. Dit is pragtig, is 'n aanskoulike gesig. Wees veilig vandag en geniet die naweek.